dis een voorreg om hier te wees. En het is vooral vir my een voorreg om hier te kan praat. En ek weet, my sister sit in die gehoor en sy moet nou na my luister. Sy kan my nie nou interfeer nie. Sy kan my later na ommiddag eet en goeders my kritiseer. Maar jy luister nou vir my. Dit is altyd vir ons lekker om hier te kuier. Ons is baie gehechte familie en close familie. En dit is net 'n voorreg om hier te kan wees en om op hierdie verhoog te kan staan en net met julle te gesels. Nou, ons familie, ons foto's is vir ons 'n groot ding. Ons is nogal groot op foto's. En net eergisteraand, toe sit ons nou voor die TV en toe kyk ons nou weer foto's van lank gelede. Lank gelede toe ons kinders nog oulik en klein was. En vandag is hulle net ons kinders. Maar lank gelede was daar nie ANC nie. Lank gelede was daar nie EFF nie. Daar was nie MK nie. Daar was ook nie DA nie. Daar was ook nie Vryheidsfront nie. Daar was nie Konstitusie van Suid-Afrika nie. Daar was nie Grondwet nie. Lank gelede was daar nie Vryheid van Geloof nie. Lank gelede was daar net Rome. Doodnormale republiek, wat toe later omskep is in die Romeinse Ryk, onder leiding van koning Augustus, die heerser van die bekende wêreld van daai tyd. En toe, eendag lank gelede, toe word daar 'n baba seentjie gebore. En hierdie baba seentjie, oor tyd toe oorskadu hy die roem van hierdie Romeinse Ryk. Inteendeel, hy oorskadu die roem van elke liewe keiser van hierdie Romeinse Ryk. En hierdie babietjie het toe groot geword en hy het begin opstaan teen die onregverdigheid van die Romeinse Ryk. Hy het begin opstaan teen die skynheiligheid van die tempelleiers. En hierdie man het stellings gemaak soos, jy moet jou naaste lief hê. Hy het stellings gemaak soos, jy moet jou vyande lief hê. Hy het dinge geleer soos, draai die ander wang. Hy het dinge geleer soos, vergewe mekaar. En toe op een stadium, toe word hy verraai deur 'n vriend, hy word veroordeel deur die tempel, hy word gekruisig deur die Romeinse Ryk, maar hy word ook aanbid reg oor die wêreld. En eendag lank gelede, nie so lank na dit alles nie, lank gelede toe kom daar groepies Christene elke eerste dag van die week by mekaar. En hulle het liedjies gesing vir hierdie Christus. Hulle het stories oor hom vertel. Hulle het dele van die briewe gelees wat mense wat saam met Jesus gelewe het. Daai mense wat briewe geskryf het, hulle het dele van daai briewe vir mekaar gelees. Hierdie groepies Christen het by mekaar gekom en het hulle toewyding tot 'n heilige lewe herbevestig. Hulle het weer beloof om altyd eerlik te wees en om hard te werk, sodat mense hulle kan vertrou. En in hierdie byeenkomste van hierdie groepies Christene, en het maak nie saak waar hulle by mekaar gekom het nie, onder bome, by mense se huise, maak nie saak waar hulle by mekaar gekom het nie, maar oral by hierdie byeenkomste, in hierdie groepies mense, het jy slawe en baase gekry. Jy het mans en vrouens gekry, jy het kinders gekry, jy het besigheidsmanne gekry, jy het vissermanne gekry, jy het jode, heidene, Grieke en selfs Romeinse soldate gekry. En hierdie groepies Christene het iets ongeloofliks geglo. Hulle het geglo dat God is God. God is nie een of ander iets wat uit hout of klip gemaak is nie. God is God. En hierdie groepies Christene het ook geglo dat elke liewe mens wat lewe het ongelooflike waarde. En hulle waarde was nie bepaal deur hulle sosio-ekonomiese status nie. Nee, elke persoon het ongelooflike waarde gehad. En hierdie groepies Christen het ook geglo dat die dae van diereoffers is verby. En toe op 'n stadium, toe word hierdie groepies verraai deur vriende. Hulle word veroordeel deur die tempel en hulle word tereggestel deur die Romeinse Ryk. Maar ten spyte van dit, het hulle invloed vinniger versprei as 'n virus in die lug. En ten spyte van die vervolging, ten spyte van al die verdrukking wat hulle beleef het,
was hulle toewyding en hulle manier van lewe so aanloklik vir mense gewees. En nou is dit ons beurt. Daar gaan 'n tyd eendag kom dat ons generasie Christene ook 'n eendag lank gelede generasie gaan wees. En ek wonder wat gaan hulle van ons sê. My vriend, ons gaan nie kerk toe nie. Ons is die kerk. Ons is die rentmeesters van ons geloof vir ons generasie. Ons geloof word sigbaar deur ons lewens vir ons generasie. En ek wonder wat se stories gaan hulle eendag oor ons generasie Christene vertel. Ons gaan vanoggend kyk na 'n gedeelte in Handelinge. En hierdie is nogal 'n uitdagende gedeelte. En ek dink is uitdagend omdat ons, as ons dit lees, dan kom ons agter. Daar was eens op 'n tyd, lank gelede, 'n weergawe van ons geloof wat inspirerend was. Daar was eendag lank gelede 'n weergawe van ons geloof wat mense aangetrek het, nie weggestoot het nie. Daar was eens 'n weergawe van ons gelees, van ons geloof gewees wat mense laat pause het, mense laat staar het en vra, what's up with these people? Daar was eendag lank gelede 'n weergawe van ons geloof wat vir mense hoop gegee het ten spyte van politieke omstandighede. Daar was eens mense wat se geloof gegrond was op iemand en nie op omstandighede nie. Daar was eens 'n weergawe van ons geloof wat mense laat aandag skenk het aan Christendom. Nou hierdie gedeelte waarna ons gaan kyk is in Handelinge. En hierdie waarna ons gaan kyk het net 2 maande na Jesus se kruisiging en opstanding gebeur. Net 2 maande, nie 2 jaar nie, nie 20 jaar nie, nie 120 jaar nie. Dit het 2 maande na Jesus se kruisiging en opstanding gebeur. En hierdie gedeelte is in Handelinge 4. Nou Handelinge is die manuskripte wat geskryf is oor die disippels se doen en late direk na Jesus. Nadat Jesus gekruisig is, nadat hy opgestaan het, het Lukas geskryf oor waaroor, wat het gebeur, wat het die disippels alles gedoen. Nou Lukas, die skrywer van hierdie gedeelte, hy was 'n mediese dokter. Nou, ek weet nie van julle nie, maar volgens my is mediese dokters nogal redelik deeglike mense. En Lukas, hy het deeglike ondersoek ingestel oor alles wat gebeur het. As jy Lukas se evangelie ook gaan lees, dan begin het ook waar hy sê, ek het 'n deeglike studie gaan doen oor alles wat onder ons gebeur het, sodat julle kan weet, dit wat ek neerskryf, is betroubaar. Julle kan maar glo wat ek geskryf het. Nou Lukas het onderhoude gehad met mense wat saam met Jesus geleef het. Hy het self saam met Paulus gereis, reg oor daai bekende wêreld. Hy het gesien hoe Paulus verskillende gemeentes geplant het. Lukas was 'n ooggetuie van alles wat gebeur het direk na Jesus. Nou hierdie gedeelte in Handelinge waarna ons gaan kyk, kom ek gee so 'n bietjie konteks van wat daar gebeur het. Jesus is nou net opgeneem in die hemel 2 maande daarna en eendag gaan Petrus en Johannes, hulle gaan tempel toe om te bid. Nou die tempel was 'n baie indrukwekkende gebou gewees. Dit was 'n ongelooflike plek. Daar was 'n paar strukture omring deur 'n massiewe muur. Hulle sê die oppervlakte was omtrent so 137.000 vierkante meter. Dis so 14 rugbyvelde. Dit was nog 'n indrukwekkende plek. So hier is Petrus en Johannes. Hulle loop daar by die trappe op om hulle te gaan bid in die tempel. En hier op hierdie trappe kry hulle 'n verlamde man wat lê en bedel. Nou hierdie man was al in sy 40s. Hy was nog bloedjonk. Ne? Hy was in sy 40s en hy lê daar en hier bedel hy ook geld by Petrus en Johannes. En Petrus en Johannes sê toe vir hom, hy sê, silver en goud het ek nie, maar dit wat ek het, gee ek vir jou. In die naam van Jesus, staan op en loop. En daar genees hulle die ou. En vir die eerste keer in sy lewe, kan hy loop. Hy staan op en hy loop. En hy hardloop nie weg nie, hy volg vir Petrus en Johannes in die tempel in.
En ek kan net dink, die mense wat daar is, want ek bedoel, hy was 40, allemaal het geweet, die man leel vir 40 jaar lang daar in bedel. Ek sê ek nie van 40 jaar lang af, maar hy leel vir baie lang daar in bedel. So allemaal het hom geken as die verlamde bedelaar. En hier eweskielik stap hy saam met Petrus en Johannes in die tempel in. So obviously die mense gesit en dink, is dit dieselfde ou? Is dit nie die ou wat altyd op die trappe is dit hy? En ja, natuurlik was dit dieselfde ou. Mense het daar saam gedrom om te kom kyk wat het nou gebeur. En voor jy oog kon uitvee, was daar 'n skare rondom hulle. En Petrus sees die moment. En hy begin te preek. En hy vertel hulle van Jesus se kruisiging en sy opstanding. Maar die tempelleiers kom toe ook daaraan, nie om te luister nie, maar om hierdie skare uit mekaar uit te jaag. En onthou nou, hierdie is alles net 2 maande nadat Jesus gekruisig en opgestaan het. Hierdie was dieselfde plek, hierdie tempel was dieselfde plek waar Jesus die tafels kom omkeer het, waar Jesus kom amok maak het. En hierdie leiers wat nou daar opdaag, is dieselfde mense wat Jesus laat arresteer het. Dis dieselfde mense wat 'n klag teen Jesus by Pilatus ingedien het. Dis dieselfde mense wat Jesus wou dood hê. En hier preek Petrus en Johannes in die naam van Jesus in die tempel. Net 2 maande terug was Jesus gekruisig. Petrus en Johannes was ooggetuies daarvan. Hulle het gesien wat alles aan Jesus gedoen is. Hulle het gesien hoe was Jesus gemartel, hoe sy gegeesel. Hulle was daar. So die tempelleiers kom maar aan en hulle jaag die skare uit mekaar en hulle arresteer vir Petrus en Johannes en hulle gooi hulle in die tronk en het was heel moontlik in dieselfde tronk as wat hulle Jesus in gegooi het. En ek kan nie dink Petrus en Johannes het daar gesit en dink en sê, daar sy, ons gaan heel moontlik seker nie eens môre sien nie. Hierdie ouens is die ouens wat Jesus doodgemaak het. So wel, Petrus, was nice meeting you. Maar daai volgende oggend, toe bring die soldate vir Petrus en Johannes voor die groot kokkedore. Die top management van die tempel sit daar. Annas, die hoofpriester, sy skoonseun Caiaphas. Annas se 2 seuns was daar. Hy was omtrent 'n family business hierdie. Maar dieselfde leiers wat Jesus verhoor het, sit nou daar voor Petrus en Johannes. Want hier is nou 2 ouens wat in die naam preek van die ou wat hulle 2 maande terug gekruisig het. En hulle vra vir Petrus en Johannes, hoekom kan julle nie net shut up nie? Hoekom kan julle nie net aan beweeg nie? Ons het Jesus uit die weg uit geruim, maar hoekom hou julle net aan karring met hierdie Jesus ou? En voor dieselfde ouens wat Jesus laat kruisig het, begin Petrus weer preek en hy sê, julle ouens het Jesus laat kruisig, maar God het vir Jesus uit die dood laat opstaan. En hy preek aan en hy preek aan en aan die einde van sy preek toe maak hy 'n stelling. En hierdie stelling kan so beledigend klink as jy dink vir wie sê hy hierdie stelling. Dis die hoofleiers van die tempel vir wie hy dit sê. En het kan beledigend klink, maar het was ook so dapper van hom. As jy net dink, hy sê dit vir die mense wat sy en Johannes se lot in hulle hande hou. Hier is wat Petrus gesê het. Daar is geen verlossing by iemand anders nie. Daar is geen ander naam op aarde wat mense kan aanroep om verlos te word nie. Ook hy Petrus, excuse toch, maar dit klink arrogant. Luister dude, jy het nou verlossing nodig van hierdie mense wat nou voor jou sit. En hoe kan jy so seker wees, daar is net 1 naam wat verlossing bring? En Jesus, hoe kan jy seker wees, dis die 1 naam? Wel, hoor net weer. Petrus praat met die manne wat sy en Johannes se lewens in hulle hande het. En hy sê vir hulle, julle het Jesus gekruisig, maar God het hom uit die dood laat opstaan. Daar is geen verlossing in enige ander naam as in Jesus nie. En onthou nou, Petrus en Johannes
Hulle het hulle vriend gesien, hulle het vir Jesus gesien, hulle het gesien hoe word hy geslaan, hulle het gesien hoe word hy gegeesel, hulle het gesien hoe word hy gemartel, hulle het gesien hoe word hy gekruisig, hulle het gesien hoe gaan Jesus dood, hulle het gesien hoe begrawe hulle vir Jesus. En toe later, 'n paar dae later, toe het hulle breakfast saam met Jesus op die strand. So obviously was hulle bietjie opgewonde oor hierdie Jesus. En as jy sien hoe iemand vermoor is, en dan later het jy strand, ag, breakfast op die strand saam met hom, dan sê jy sulke goed oor. As iemand sy eie dood voorspel, maar hy voorspel ook sy eie opstanding uit die dood, en hy pull it off, dan glo jy daai ou hoor. En dis hoekom hulle dit kon sê. En al klink dit narrow en beledigend vir die tempelleiers, hulle kon dit sê, want hulle het breakfast saam met Jesus, die opgestaande Jesus, op die strand gehad. Ek dink gou, dieselfde Petrus wat Jesus verloon het, dieselfde Petrus wat 3 keer gesê het, nee, sorry, ek ken nie daai ou nie, ek weet nie waarvan julle praat nie, ek ken hom nie, wat Jesus verloon het, omdat hy bang was vir sy eie lewe. Dieselfde Petrus staan nou voor dieselfde ouens wat Jesus laat vermoor het en hy maak hierdie stelling. Hy sê vir Annas, Kajafas, julle het Jesus laat kruisig. Julle kan maar sê net wat julle wil, julle kan met ons doen net wat julle wil. Daar is geen verlossing in enige ander naam as Jesus nie. Lukas vertel verder, hy sê, die raadslede was verbaas toe hulle Petrus en Johannes se waag moet sien. Want hulle het besef, dis gewone mense sonder enige besondere opleiding. Hulle was verbaas, want Petrus en Johannes was doodnormale, gewone vissermanne. Jene, weet julle nie met wie julle praat nie? Ons kan weer vir Pilatus, net vir die nou laaste gunsie vra, en is klaar praat met julle. Lukas gaan aan, hy sê, hulle het hulle ook herken as mense wat saam met Jesus was. Maar omdat die man wat gesond gemaak is, daar reg by hulle gestaan het, het die raadslede niks gehad om te sê nie. So hulle stuur toe vir Petrus en Johannes uit die vertrek het om hierdie saak nou te bespreek. Want jy sien, almal het hierdie verlamde man geken. So hulle moes dink, wat moet ons nou doen? Wat gaan ons doen? Want almal het gesien dat God het nou 'n wonderwerk deur hierdie twee manne gedoen in die naam van Jesus. So wat gaan ons doen? En na een ruk, toe roep hulle weer vir Petrus en Johannes in die vertrek in, en hulle laat hulle vry met 'n waarskuwing. Hulle sê, luister, Petrus, Johannes, julle moet nou julle mond hou oor hierdie Jesus. Ons gee vir julle 'n laaste waarskuwing. Julle mag nooit weer oor hom praat nie, veral nie in die publiek nie. En hulle laat vir Petrus en Johannes toe gaan. En wat dink jy? Waarheen het Petrus en Johannes gegaan? Het hulle rente donkie toe gegaan om gou-gou vervoer te organise, sodat hulle so gou as moontlik uit hierdie stad uit na 'n veilige plek toe kan vlug. Nee. Want as jy breakfast saam met iemand gehad het wat uit die dood uit opgewek is, dan verloor jy jou vrees en jou concerns vir die dinge van hierdie wêreld. Hulle het teruggegaan na daai ander groepie Christene wat gewag het vir die nuus van nog 'n kruisiging. En toe gebeur die eerste biduur waarvan ons weet. In Handelinge 4 lees ons van die eerste gebedsgeleentheid van 'n groep Christene saam wat aangeteken is. Maar voordat ek hierdie gebed nou gaan lees, wil ek jou 'n vraag vra. Wat sou jy bid? Sit jouself gou-gou in Petrus en Johannes se skoene. Petrus en Johannes kom nou net uit die tronk uit. Hulle het nou net 'n hengse waarskuwing gekry van die hoofleiers van die tempel. En obviously word hulle nou agtervolg en dopgehou deur die spies van hierdie tempelleiers. So wat sou jy bid? Waarvoor sou jy bid? Hier is hulle gebed. Toe het al die gelowiges saam tot God gebid. Almagtige Here, skepper van die hemel en die aarde, die seën alles daarin. Die skepper van alles, met ander woorde, u wat in beheer is van alles. Hulle erken God heel eerstens vir wie God is. Ja, is dit hoe my gebede begin? My gebede begin altyd met, o, Here, baie dankie vir vandag. Ek bid so klein, maar hulle begin groot.
God, U is groot. U is in beheer. Al lyk dit nie so nie, al lyk dit asof koning Tiberius in beheer is as ons rondom ons kyk. Ons weet, U is in beheer. En dan bid hulle verder. U het lank gelede U dienaar, ons voorvader Dawid, deur die Heilige Gees laat sê, waarom het die nasies te kere gegaan? En hier quote Lukas 'n psalm van Dawid, 'n psalm 2. En hy gaan aan, hy sê, waarom het die volke sinnelose planne beraam? Die konings van die aarde het hulle slaggereed gemaak. Die heersers het saamgespan teen die Here en teen sy Messias. Hierdie is wat hulle noem 'n messiaanse psalm. En dit was geskryf deur Dawid so 1000 jaar voor Jesus. En Dawid het nie hier geskryf oor wat rondom hom aangegaan het nie. Nee, Dawid en die antieke Israeliete, die antieke mense, het 'n verwagting gehad, 'n verwagting van nuwe lewe. 'N verwagting dat daar gaan 'n nuwe koning kom. 'N koning wat gesalf is deur God self. En hierdie koning sou die verlosser wees vir die ganse mensdom. En hierdie messiaanse psalm was 'n herinnering aan daai belofte wat God gemaak het. En hierdie disippels, hierdie groepie Christene bid hierdie psalm om te sê, daai nuwe koning, daai verlosser vir die ganse wêreld, daai koning wat deur God self gesalf is, het gekom. En dis Jesus. Ons erken Jesus vir wie hy is. En dan bid hulle verder. Dit is wat hier in hierdie stad gebeur het, net 2 maande terug. Dis wat hier in hierdie stad gebeur het. Herodes Antipas, Pontius Pilatus, die goewerneur, die ander volke en die volk Israel het saamgespan teen Jesus, u heilige dienaar, wat deur u getoegeris is vir sy taak. Wat hulle sê is, God, ons erken Jesus as die een. Die een waaroor Dawid geskryf het, die een waaroor Elia en Jesaja en alle ander profete geprofeteer het, Jesus is die een. En dan bid hulle. Eindelijk was alles wat hulle, en dis nou Pilatus hulle, eindelijk was alles wat Pilatus hulle gedoen het, volgens u beskikking en besluit. God, ons weet, niks van hierdie goed wat gebeur het, het u omkant gevang nie. God, ons weet dat u weet alles en u is in beheer. Daarom is ons nie bang nie. Maar God, ons wil toch u ietsie vra. En hier is wat hulle versoek het. Hier is wat hulle van God gevra het. En nou, Here, hoor hoe dreig hulle ons? Maak hulle stil asseblief, of gee dat ons die diensknegte die beskerming ontvang. En hou ons asseblief veilig van die opkomende verkiesing. En help ons dat ons portefeulje sal groei, en dat ons nie sal swaar kry nie, en dat ons kinders asseblief studiebeurse sal kry. En dis daarom nie wat hulle gebid het nie, hoor. Maar klink dit na 'n bekende gebed? Klink dit nie nou iets wat ons eintlik sou gebid het as ons in hulle omstandighede was nie? Dit kan miskien funny klink, maar is eintlik embarrassing. As ons sit en dink, hoe klein bid ons. Miskien is dit ook omdat so min dinge gebeur. Hier is wat hulle genuine gebid het. En nou, Here, hoor hoe dreig hulle ons. Gee dat ons, u diensknegt, u woord met waagmoed sal verkondig. En ons reaksie sal wees, wow, hey, dis daai waagmoed wat julle in die tronk laat beland het, hoor. Dis julle vreesloosheid wat julle lewens gekos het, nie waar nie? Miskien moet julle ouens net so 'n bietjie rustiger raak. Maar my vriend, jy sien, daar was eens op 'n tyd lank gelede 'n weergawe van Christenskap wat waagmoedige gebed geïnspireer het. Daar was enig lank gelede 'n weergawe van Christenskap wat gebed nie net gegaan het oor jou en jou eie gesin se gemak en se voorspoed nie. Daar was enig lank gelede 'n weergawe van Christenskap wat geweet het dat God is besig met iets in die hele wêreld, vir die hele wêreld, en hulle het in lyn met dit gebid. So hulle bid verder. Steek die hand uit en bewerk genesing en laat daar tekens en wonders plaasvind in die naam van die heilige dienaar Jesus. Hoekom? Sodat almal sal weet dit gaan oor hom, dat hy die verlosser en die Here is.
En toe, toe hulle klaar gebid het, na hierdie gebed het die gebou waar hulle by mekaar was, geskud, en hulle is allemaal met die Heilige Gees vervul. En hulle het Godse boodskap onverskrokke verkondig. Nou ek wil gou hier pos. As die Bybel ons vertel oor die vroeë Christene se onverskrokkenheid en se waagmoed waar hulle oor Jesus gepraat het, dan was dit nie hierdie nie. Hierdie reflekteer nie Christenskap nie. Hierdie staan in die pad van Christenskap. Dis nie waagmoed nie, dis veroordelend. Dit jaag mense weg van Christenskap af. As die vroeë Christene met waagmoed en onverskrokke oor Jesus gepraat het, het dit mense na Jesus toe getrek. Die Christenbeweging het met die honderde gegroei. Hulle waagmoed was aanloklik. Dit was nie afstootlik nie. En hoor mooi, hulle waagmoed het niks te doen gehad met leerstellings nie. Hulle waagmoed het niks te doen gehad met die regte teologie nie. Hulle waagmoed het niks te doen gehad met hemel of hel nie. Hulle waagmoed het nie eens gegaan oor hulle sonde nie. Hulle waagmoed het gegaan oor een gebeurtenis wat die hele prentjie van liefde kom verander het. Hulle waagmoed het gegaan oor Jesus se liefde vir almal. Lukas vertel het so. Die apostels het kragtige getuies gegee oor die opstanding van die Here Jesus. En God het sy genade ryklik aan elkeen gegee. Hulle waagmoed was nie gegrond op hulle eweskielike nuwe invloed nie. Hulle waagmoed was nie gegrond op die feit dat hulle nou eweskielik die waarheid ken en ander mense nie. Hulle waagmoed was in Jesus se opstanding. En dat God sy genade ryklik aan elke liewe persoon wil gee. Hulle waagmoed het gemaak dat hulle onbaatsigtig geraak het. En dink gou-gou, as jy nie meer bang is om iets te verloor nie, dan dink jy baie minder aan jouself. Nie van jouself nie, aan jouself. Jy raak baie meer vrygewig, jy raak baie meer barmhartig, en dit was hierdie onbaatsigtige, vrygewige, barmhartige manier van lewe, wat selfs heidene na Jesus toe getrek het. En my vriend, ons kan ook nou so lewe. Ons kan ook nou met daai waagmoed lewe, nie omdat ons kandidaat die verkiesing gaan wen nie, maar omdat God Jesus uit die doodheid laat opstaan het. Die vroeë Christen het dit geglo, omdat 'n ou soos Matteus, hy was daar, hy het dit gesien en hy het daar geskryf. 'N ou soos Markus, hy het alles neergeskryf wat Petrus gesien het. 'N ou soos Lukas, die dokter wat deeglik 'n studie gemaak het, wat alles so mooi ontleed het, hy het daaroor geskryf. Die vroeë Christene het dit geglo omdat ouens soos Johannes, Jesus se geliefde, was daar, hy het dit gesien en hy het daar geskryf. Die vroeë Christene het dit geglo want Jakobus wat Jesus se eie broer was, hy wou niks met Jesus uit te waai gehad het voor die opstanding nie. Ek bedoel, imagine jou boetie kom na jou toe en sê ek is die seun van God. Wat sal jou reaksie wees? Jy kom sê hy, dude, ek ken jou pa. Jou pa en my pa is dieselfde. Nou, wie dink jy is jy? Jakobus wou niks met Jesus uit te gewaai het voor die opstanding nie. Maar toe die opstanding gebeur, toe glo Jakobus sy eie boetie. Hy is so oortuig dat sy boetie die verlosser van die ganse mensdom is. Hy skryf daaroor en hy word die leier van die eerste gemeente in Jerusalem. Dieselfde stad as waar sy boetie vermoor was. Raak hy 'n leier van sy boetie se beweging. En so was al baie ander wat het gesien het. Hulle was daar, hulle het gesien en hulle daar begin praat. En dis hoekom die vroeë Christene dit geglo het. En dit bring my by my oorspronklike vraag. Hoe gaan ons eendag lank gelede weergawe van ons geloof lyk?
As iemand eendag oor ons generasie Christene gaan praat, lank, lank van nou af, wat gaan hulle van ons vertel? Jy weet, eendag lank, lank gelede, in die jaar 2024, toe die hele Suid-Afrika in vrees gewonder het oor die toekoms van hulle land, toe die Christene wat gedoen. In die jaar 2024, lank, lank gelede, toe daar soveel geweld in ons land was, het die Christene wat gedoen. Toe daar soveel korrupsie in ons land was, het die Christene wat gedoen. Die Christene van daai tyd in die jaar 2024, hulle het op watse manier besigheid gedoen. Watse manier het hulle uitgereik na die mense in nood? Die Christene van die jaar 2024, hoe het hulle gevoel oor rasisme? En hoe het hulle opgetree met rasisme? Die Christene van die jaar 2024, hulle het eenheid of verdeeldheid gebring. Hulle het genade of veroordeling gewys. Ek kan aangaan, maar ek dink jy kry my punt. Maar vriende, die mense van daai tyd, in ons eendag lang, lang gelede tyd, die tyd van Petrus en Johannes, hulle was verantwoordelik, maar hulle was nie bang nie. Hulle het waardes gehad, maar hulle het nie veroordeel nie. Hulle het mense na Jesus toe getrek deur hoe hulle gelewe het. En hoe erger dinge geraak het, hoe beter het hulle geword. Van hulle het selfs hulle lewens verloor. Maar hulle hoop was nie in hulle eie gemak nie. Hulle hoop was in die opstanding van Jesus. Hulle hoop was in nie in omstandighede nie. Hulle hoop was in iemand. Was in 'n persoon. En hulle lewens het getuig van wie Jesus was. Wat sien mense van Jesus as hulle na jou kyk? En daarom, soos die skrywer van Hebreërs sê, met so 'n magtige skare toeskouers rondom ons, en hierdie skare toeskouers is die mense van lank, lank gelede, die mense wat gemaak het dat ek en jy vandag van Jesus weet, die mense wat alles gewaag het, met daai magtige skare om ons in die wedloop van die geloof dop te hou, kom ons stroop alles af wat ons spoed kan vertraag, veral die sonde wat so maklike houvas op 'n mens kry. Ons gemak, al daai goed wat ons bang maak, kom ons stroop dit af. Kom ons hardloop met volharding op die baan wat voor ons uitgestrek lê, ons oë vasgenaal op Jesus, die voorganger en voleinder van ons geloofwedloop. Ons oë is nie vasgenaal op ons gemak nie. Ons oë is nie vasgenaal op die ekonomie nie, op die verkiesing nie, op wat se regering gaan beheer nie. Ons oë is nie vasgenaal op omstandighede nie. Ons oë is vasgenaal op Jesus. Hy het ter wille van die blydskap wat daar voor vir hom gewag het, die kruis verduur. Ja, hy het homself deur die skande van die kruis dood nie laat afskrik nie. En nou sit hy op die ereplek langs God op die troon. Dink aan hom wat soveel van sondaar mense deurgestaan het. En dan sal jy julle nie uitsak en tou opgooi nie. My vriend, hierdie Jesus roep jou vandag. Sit jou vertroue, sit jou hoop in hom. En hy roep jou, volg my. En vriende, as 'n ou liedjie, Because He Lives, I can face tomorrow. Because He lives, all fear is gone. Because He lives. Nou, hierdie liedjie is geskryf deur Bill en Gloria Gaither. En ek dink ons, min van ons ken die konteks van hierdie liedjie. So ek wil net gou vir julle ietsie lees wat Bill en Gloria Gaither self gesê het. Because He lives was written in the midst of social upheaval. Threats of war and betrayal of national and personal trusts. It was into this world at such a time that we were bringing our third little baby. Assassinations, drug traffic, and war monopolized the headlines. It was in the midst of this kind of uncertainty
that the assurance of the lordship of the risen Christ blew across our troubled minds like a cooling breeze in the parched deserts. Holding our tiny son in our arms, we were able to write, "How sweet to hold our newborn baby and feel the pride and joy he gives. But great is still the calm assurance this child can face uncertain days because he lives." Ja God, skepper van die heelal, skepper van alles, U wat in beheer is van alles. Ons hoop is in U. Ons hoop is nie in politieke partye nie. Ons hoop is nie in kandidate nie. Ons hoop is in die een wat Jesus uit die dood het laat opstaan het. Die koning het gekom. Die verlosser van die heelal, die verlosser van die ganse mensdom is hier. Jesus, en ons aanbid U vir wie U is. Nie vir wat U vir ons kan doen nie, maar vir wie U is. Jesus, die opgestaande koning van alle konings. Die een wat alles in sy palm vashou. Jesus, en daarom verklaar ons ons afhanklikheid van U. En ons is jammer as ons gemaksvrate geword het, wat dinge vir ons net gaan oor ons eie gemak. Here, ons wil dit kom stroop vandag. Ons wil kom ontsla raak van dit en sê, dit is nie waar dit gaan nie. Dit gaan oor U en U moet sigbaar raak deur ons lewens. Hoe meer U sigbaar raak deur ons, hoe meer kom U koninkryk, soos in die hemel, so ook op die aarde, deur ons. Word verheerlik deur ons, Jesus. Ons aanbid U. Amen.